Goeiemôre, dit is maandag en dit is die 9de September in die jaar 2024. Nou ja, ek gesels weer vanmôre met jou oor die woord en baie interessante oproep vanmôre gehad van 'n baie kosbare vriend Dawie Hubert daar van Zimbabwe. En ons het mekaar ontmoet seker so voor COVID se tyd nog, het ons 'n mannekamp gehou daar teen die oewer by Mana Pools daar in Zimbabwe en ek en hy het saam in 'n tent gebly. Dit was 'n wonderlike tyd. Nou, hy wil hê ons gaan een van die dae in November maand 'n mannekamp daar by sy plaas hou. Ek ken nie al die name so goed nie, maar ek sal later die inligting vir jou 'n bietjie gee. Nou, ons is baie opgewonde oor en ook ons hou 'n mannekamp. Die 1ste Oktober, die 1ste naweek in Oktober. Ek dink is die 4de, wat ek net vinnig gou hier kyk. Dit is die 4, 5 en 6 Oktober hier naby Brits hou ons ook 'n mannekamp, manne van die woord. En ek en Johan Brummer gaan daar wees. Ek stuur daai inligting vandag vir jou deur dat jy dit kan kry. So asseblief, die mannekampe is nou besig om te kom. Jy moet daai naweek saamkom. Nou ek gaan juist daaroor praat vanoggend oor alles het 'n tyd. Ek dink is tyd vir jou mannekamp toe te kom. Ja, jy het lank gehoor daarvan, maar dis een naweek wat jy vir die Here gee om te sê, "Time out. Ek wil bietjie gaan sit by die voete van die Here in die bos en jy gaan tyd saam met die Here spandeer." Nou, ek gaan dit vir jou lees in Prediker 3. Praat hy van alles het 'n bepaalde uur en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Alles het 'n uur en alles het 'n tyd. Daar's nou 'n uur, daar's 'n tyd dat ek nou met jou moet praat. En daar's 'n tyd dat jy nou moet luister. En daar's 'n tyd wat jy moet gaan doen. Baie ouens hoor maar dit doen nie. En dit is belangrik. Om 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om te roei wat gaan uit te roei wat geplant is. Tyd om dood te maak en 'n tyd om gesond te maak, 'n tyd om te breek. So gaan dit aan. Vers 10, ek het die taak gesien wat God aan die mense kinders gegee het, om hulle daarmee te kwel. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. En hy het die eeu aan hulle hart gelê, om sonder dat die mens wat werk, wat God doen, van begin tot eind kan uitvind. So het ek dan ingesien, dat daar niks beters is, onder hulle is nie, as om bly te wees en om goed te doen in die lewe. Nou goed, ek gaan 'n bietjie verder gaan, vers 20, en dis eintlik die boodskap wat ek vandag vir jou het. Alles gaan na een plek toe. Ek en jy het begin as stof. Alles het begin met zero. In die einde van die dag gaan hierdie liggaam, hierdie karkas wat as 'n babietjie gebore is, hierdie liggaam gaan uiteindelik in die grond gesit word en hy gaan stof word. Maar daar is een ding wat nie dood gaan nie. Hier binnekant is my gees, hier binne my hart, dis waar die Here bly. En my hart en my gees gaan 'n splinternuwe, onverganklike liggaam kry, wat altyd by die Here gaan bly. Daar's 'n tyd daarvoor. Maar tot daai tyd toe, het ek en jy nog tyd om te doen wat hy wil hê ons moet in hierdie tyd doen. Kom ons kyk gou. Hy sê, alles gaan na een plek toe. Alles is uit die stof en alles keer na die stof terug. Klink so verskriklik hartseer. Dit klink so wreed om te dink mense moet doodgaan. Dit klink so verskriklik wreed om te dink ek gaan doodgaan of wie ook al gaan doodgaan. My ma het altyd gesê sekere mense moet gaan en sekere mense kan gaan. Nou ja, as jy oud is dan moet jy gaan. As jy jonk is, kan jy gaan. Enige tyd. Enige tyd is nie 'n waarborg wat ons kan sê ek gaan vir ewig lewe nie. Hoekom praat ek daaroor? Want ek en jy is op hierdie aarde om iets te doen. Die grootste tragedie is dat ons is op hierdie aarde, ons weet nie hoekom ons hier nie. Ons weet nie hoekom leef ons nie. Ag, ons gaan maar net aan voeter voort en voeter noord. Ag, gat ons nou maar aan. Ons hoop vir die beste en al daai tipe van dinge. Weet jy wat? Dis tyd dat ons die werk van die Here en die wil van die Here moet doen. Wat is die eerste ding? Ek moet eers my lewe verander. Hy sê, gaan dan heen, maak disippels. Hy sê, begin by Jerusalem, Samaria, Judea, tot in die uiterste van die wêreld. Wat is Jerusalem? Is hierso. Hier is Jerusalem. Dis waar ek bly. Dis wie ek is. Ek moet verander. Daar's 'n tyd dat jy moet verander. Daar's 'n tyd dat jy nou moet begin los die dinge wat jy nie meer wil doen. Los dit. Dis tyd. Ek wil oor jou roep, ek wil oor jou profeteer. Dis tyd dat jy God se dinge moet doen. Want weet jy wat? Dis al wat jy gaan saamvat. As jy daar hoog gaan kom, Dawie, wat het jy met jou tyd gemaak? O, Here, ek was so besig. Here, ek het dit. O, Here, ek het geplant en ek het geoes en o, ja, ek het dit en ek was by die skool betrokke. O, Here, ek het golf gespeel. Ja, is goed. Wat het jy in jou tyd vir my gedoen? Hy gaan daai vraag vir my en vir jou vra, verseker.
Ek is nog baie agter. Ek moet nog so baie goed doen. Want hierdie liggaam, daar gaan die tyd wees dat hy weer gaan stof word. En dan gaan die nuwe liggaam voor die Here staan en dan gaan ek hom moet antwoord, wat het ek met die tyd gedoen wat hy vir my geleen het? Want ons allemaal is eindelijk maar in geleende tyd. Ek hoop jy snap dit. En ja, ek is in die bediening en kom help my. Kom help my. Ek moet kampe hou. Ons moet mense by die Here uitkry. Stuur jou oom en jou tannie, jou broer en allemaal. Kom, ons doen dit. Terwyl ons dit kan. Ons het die tyd. Ons beplan. Die woord sê die mens beplan, maar die Here bepaal hoe jy gaan loop. Kom ons beplan. Ons het 'n mannekamp. Ons gaan Zimbabwe toe, ons gaan daar 'n kamp ook hou. Een van die dae daar in Britshoek. Dis tyd. Kom ons doen wat die Here wil hê. Ons moet doen terwyl ons dit kan doen. Kan ek vir jou bid op hierdie tyd wat ek vir jou bid? Here, baie dankie dat ons tyd het om te bid. Dankie dat ons tyd het om U te erken as ons skepper, ons verlosser, ons geneesheer, ons voorsiener. Dankie vir brood en vir koffie en vir tee. Here, vir vleis, dankie vir 'n kar, dankie vir petrol, dankie vir 'n huis, dankie Here. U sorg vir ons. Dis die tyd dat U vir ons sorg. Dankie Here dat ons vanoggend bewus is dat ons ons tyd beter moet spandeer. Dankie Here, help ons. Wys ons Here, is ons gebed in Jesus Christus se naam. Amen en amen. Mag jy jou tyd hierdie week sinvol spandeer. Dat as jy enige bo kom, dat jy sê, dankie tog, ek het my tyd spandeer en dit wat ek moes doen. Totsiens, tot 'n volgende keer. Jou beste lief voor.